Jou studentejare is 'n wonderlike tyd in jou lewe. Dis anders tyd met. Soos niggie en neef en ja, maar ons is ook beste vriende. Dis soos 'n luxury, mense het regtig klere nodig, mense kan eintlik leef met soos 5 hemde en net soos dit was. Wat verstaan jy onder spaak? Nou daai drie goed is goed waaroor jy nie beheer het nie. En is dieselfde met jou persoonlike finansies. Ek hoop my vriende kyk.